Welkom by die week se John Deere graanmarkoorsigg. Internasionaal bepaal Amerikaanse weer die korttermynrigting terwyl uitvoerpariteit en die tempo van plaaslike lewerings bepaal hoeveel druk Suid-Afrikaanse pryse ervaar. Die groter risiko lê egter by die komende plantseisoen en hoër insetkostes. Ons kyk na hierdie en meer in hierdie week se John Deere graanmarkoorsigg wat met trots aan jou gebring word deur John Deere, FarmBench en Zematic Irrigation Systems. John Deere Financial verstaan dat elke seisoen unieke eise aan jou kontantvloei stel. Daarom bied hulle finansiering wat jou help om nou in die regte toerusting te belê sonder onmiddellike druk op jou kontantvloei. Eerste betaling geskied eers in 2028 met slegs 4 jaarlikse betalings oor 'n 5 jaar periode. BTW terugbetaalbaar na 4 maande. Deposito volgens kredietaanvaarding. Dit is nou die ideale tyd om jou boerdery met die krag en akkuraatheid van 'n John Deere 9R toe te rus. Aanbod geldig slegs tot 31 Augustus 2026. Op die markte het die witmelie spotprys dan gestyg na R3.308 per ton met die Julie 2027 kontrakprys op R3.683. Die geelmelie spotprys styg na R3.365 met die Julie 2027 kontrakprys op R3.615. Die sojaboon spotprys styg skerp aan die begin van hierdie week na R7.470 met die Mei 27 kontrakprys nou op R7.360. Die sonneblom spotprys styg na R9.580 met die Mei 27 kontrakprys op R8.820. Die koringspotprys het dan ook gestyg na R5.850 met die Desember kontrakprys op R5.931 per ton. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban staan tans op R4.099. Uitgedopte Argentynse grondbone se nuutste Randfontein uitvoerpariteitsprys staan nou op R19.885 met die katoenprys ook laer op R10.470 per ton. Kom ons kyk dan vinnig gou na die nuutste pryswys kunsmispryse. Stikstofpryse het gestyg met Irium FOB Arabiese golfpryse tans op R6.128 per ton. Pryse styg alweer weens die toenemende spanning in die Midde-Ooste. Kaliumpryse bly stabiel met die KCl FOB pryse nou op R6.454. Fosfaatpryse is ook dan sywaarts met MAP FOB pryse op R14.298. Ammoniumsulfaat se FOB China pryse staan tans op R2.565 per ton, maar kan dalk ook bietjie verhoog weens die onsekerheid en minder skeepvaart wat uit die Straat van Hormuz nou kom. Onthou, hierdie is nie pryse in Suid-Afrika nie met baie kostes wat nog moet bykom as dit wel ingevoer word. As jy raad nodig het of sommer net wil gesels oor insetpryse vir die komende seisoen, bel gerus vir Greta op 083-256-8139. Sy help jou graag om die beste moontlike pryse te kry en dan sommer ook raad te gee oor wat sy nou in die mark sien en wanneer jy moet inkoop. Pryswys jou skakel na beter insetpryse. Wat 'n interessante week in die graanmark. Teen Dinsdag en Woensdag het pryse skerp opgeskiet, waarna dit teen die einde van die week weer begin terugtrek het, maar steeds bo die vorige week se laer vlakke gebly het. Die mark se aandag is nou hoofsaaklik op die Amerikaanse produksietoestande gefestig, met Julie en Augustus wat dan kritieke maande vir hulle mielie en sojaoeste is. Vroeër in die week het warmer en droër weervooruitsigte dan die mielie en sojapryse in Chicago ondersteun en dan ook ons plaaslike pryse opgedruk. Die voorspelling het later weer koeler en natter gedraai wat 'n gedeelte van die weerspremie weer uit die mark gehaal het. Nuwe data maandag wys egter nou weer op baie warm en droë weerstoestande oor die belangrike produksiegebiede gedurende die volgende 7 tot 14 dae. Koring het ook ondersteuning gekry nadat die USDA die Amerikaanse koringoes verder verlaag het tot sy kleinste vlakke sedert 1970. Die Amerikaanse eindvoorrade kan sowat 22% laer as verlede jaar wees. Die opwaartse potensiaal word egter beperk deur beter produksievooruitsigte in Rusland en Oekraïne en Amerikaanse winterkoringoes wat dan ook vinnig vorder. Die mark sit dus tussen kleiner Amerikaanse voorraad en steeds sterk swartsee aanbod vas aan die ander kant. Terselfdertyd het die konflik rondom Iran weer opgevlam nadat president Trump aangekondig het dat die skietstilstand nou verby is.
Oliepryse het aanvanklik gereageer, maar ek dink die markprys nog nie noodwendig 'n volskaalse onderbreking van wêreldwye olievoorraad in nie. Die situasie bly egter verskriklik wisselvallig en volatiel. Die sojakompleks het boonop ondersteuning gekry uit sterker Chinese aankope van Amerikaanse sojabone en die verwagting van verdere aankope. Maar waar staan ons nou? Amerika se mielie en soja oeste het tot dusver redelik goed gevorder en 'n groot oes bly steeds moontlik. Die nuwe warm en droë weervooruitsigte kom egter op 'n sensitiewe tydstip met 'n groot gedeelte van die mielieoes wat deur bestuiving dan nou beweeg. Indien hierdie hitte dan aanhou en hulle nie voldoende reën kry nie, kan opbrengspotensiaal vinnig onder druk kom. Met 'n kleiner Amerikaanse mieliearea wat aangeplant is en sterker uitvoervraag, kan selfs 'n beperkte afname of 'n klein afname in hulle produksie dan eindvoorrade aansienlik laat krimp. Vir sojabone bly Augustus dan 'n baie belangrike maand, maar die huidige hitte kan reeds grondvog uitput voor die kritieke peelvormingsstadiumfase begin. Sterker Chinese vraag en fondse wat meer sensitief oor sojabone is, kan verder ondersteuning vir hierdie mark bied. Plaaslik hou kan ons uitvoere en ons diepsee uitvoerpariteitspryse vir mielies en sojabone baie noukeurig dop. Plaaslike pryse bly egter so ongeveer R300 per ton te hoog vir diepsee uitvoere, hoewel ons steeds geel mielies uitvoer, veral na Vietnam op die oomblik. Ons het reeds net onder die 600,000 ton geel mielies en ongeveer 120,000 ton se wit mielies uitgevoer. Slegs so wat 235,000 ton se mielie uitvoere is egter vir die volgende 8 weke geboek. Dit is moontlik te min teenoor die grootte van ons plaaslike oes, veral omdat ons mikpunt rondom 2 miljoen ton se diepsee uitvoere is. Plaaslike pryse kan dus steeds nader aan uitvoerpariteit beweeg as hierdie nie realiseer nie. Hoër Chicago pryse lig egter ons uitvoerpariteite en kan beteken dat plaaslike pryse nie die volle R300 per ton hoef te daal om mededingend te raak nie. Stadiger plaaslike lewerings kan ook die afwaartse druk natuurlik beperk, aangesien mielies in sekere gebiede nou baie stadig afdroog. Produsente kan verder besluit om meer graan aan te berg weens die moontlike ontwikkeling van El Niño vir volgende jaar en onsekerheid oor die volgende jaar se plantseisoen. Sterk skaap- en beespryse kan ook voerverbruik ondersteun, terwyl groter druk op verbruikers die vraag na wit mielies en mieliemeel kan bevorder. My siening vir die komende week is daarom dat mielie en sojapryse verder kan styg indien die warm en droë Amerikaanse vooruitsigte aanhou en bevestig word. Geel mielies behoort die sterkste op Chicago pryse dan te reageer en dan op hierdie hoër uitvoerpariteitspryse te reageer, terwyl wit mielies ook ondersteuning uit plaaslike voedselvraag kan kry. Die groot plaaslike oes en stadige uitvoertempo bly egter vir ons 'n risiko. Die mark kan dus op die kort termyn bietjie versterk, maar die surplus probleem het nog nie verdwyn nie. Indien die Amerikaanse hitte aanhou, kan pryse verder styg. Indien die weermodelle weer koeler en natter draai, kan die weerspremie dan vinnig ook verdwyn. Die groter uitdaging bly die komende plantseisoen. Hoër insetkoste, onsekerheid rondom Iran en die moontlike ontwikkeling van El Niño maak produksiebesluite dan geweldig moeilik. Produsente moet daarom nie net volgende week se pryse fokus nie, maar ook hulle risiko vir die nuwe seisoen deeglik gaan beplan. Indien jy hulp met jou produksiebeplanning nodig het en die nuutste pryse insetkostes wil gaan kyk, besoek gerus FarmBench. Die platform stel die jongste produksiekostes beskikbaar en laat jou toe om jou syfers met die van ander produsente in jou omgewing te vergelyk en dan fynere verstellings te maak. Besoek gerus farmbench.co.za vir jou gratis inskrywing. Hierdie week se John Deere graanmarkoorsig word met trots aan jou gebring deur John Deere, FarmBench en Zematic Irrigation Systems. Baie dankie dat jy geskakel het en sien julle weer volgende week.